My naam is Anje Lubbe. Ek bly in Makwasi en ek boer ook hier en ek het hier groot geword. Ek boer hoofsaaklik saaiery met somergewasse en dan het ek die braaikuikens as 'n ander vertakking. Ek boer nou fisies self alleen 7 jaar, ja. Die heel meeste wat ek van boerdery geniet is plante wat groei en groen word en om lande toe te ry en te sien hoe die gesaaides opkom. Ek dink boerdery was nog altyd in my are. My lewe het nie heeltemal so uitgespeel dat ek dadelik begin boer het nie. 2017 toe is my pa skielik oorlede. Ek het besef toe ek hiernatoe ry, ek gaan moet baie vinnig al die boerderyfasette vinnig leer want ek het geen kennis daarvan gehad nie. Met my pa weg is dit moeilik want daar is nie iemand wat vir jou sê, "Jesus, weet jy wat, hierdie is nou die regte besluit wat jy maak nie." My ander twee vroue rolmodelle, my ma Marie en my sussie, wanneer groot besluite op my pad kom of wanneer my moed klaar is, kon ek hulle bel en hulle kon vir my raad gee en ondersteuning gee en hulle doen tot vandag. En dan natuurlik al die medeboere in ons omgewing. As ek nou terugdink aan die 7 jaar wat verby is, hoe die gemeenskap my ongelooflik ondersteun het. Daar was nog nooit 'n keer gewees dat ek iemand gevra het vir raad wat my weggewys het. Om 'n vroueboer te wees in 'n meerderheid mans is definitief 'n baie groot uitdaging. Ons is maar bietjie skaars, ons is nie baie nie, maar tog word ek nog steeds hanteer as 'n vrou. Ek dink dit is baie belangrik om nog steeds jou vroue-identiteit te behou, al is jy in 'n manswêreld. Wat ek graag sal wil sien verander in landbou Suid-Afrika, ondersteuning van die staat af. Ons het nie ondersteuning van die staat af nie. Ons sit met plaasmoorde wat toeneem, weidings wat afbrand, beeste wat gesteel word. Ek dink net ons kort baie keer net daai ekstra ondersteuning. Gesprekke wat ek met boere gehad het wanneer my moed in my skoene gesit het, is die goed wat ek onthou en dis wat my laat aangaan. Sonder 'n span kan 'n boerdery nie funksioneer nie. En as jy na jou span kyk, dan kyk hulle na jou. Klipkuil se span dra baie na my hart. Jou span word naderhand familie. Dit maak dit vir my lekker om te kan boer.